Goeiemôre graad 11s. Ek hoop dit gaan goed met julle allemaal. Ons lees vandaag rustig verder, soos ek gesê het, hierdie is die tweede laaste les van hierdie reeksie. Volgende jaar lees ons ook en dan gaan ons gauw breek vat om alles te merk. So ek hoop julle is allemaal oop op bladsy 99. Ons is laas daarom ons voor Leendra en Gilbert daar ewige konfrontasie het by vul hulle sy huis. Hy het ons daar aangejaag gekom, want hy wil met vol praat, en toe dink Leendra moes terug na die hotelkamer die aand van die skietery. Goed. Sy ruk haar arm los. Ek skuld jou niks. Niks. Sy loop vinnig stoep toe. Hy roep achter haar aan. Eendag sal ek jou nog jou skerp bek doodstil soen, en dan sal ons sien wie opsies. Sy draai bewend om. Loop vlieg in die hel en waar jy hoort. Sy gaan die huis in, af met die gang, verby Mara wat met haar oranje jurk en geklingel van armbande by die oop voordeur uitsweef. Sy maak haar kamer deur oop en staan rusteloos in die vertrek rond en hoor hoe Mara kliphard op die stoep met Gilbert praat. Kom in, vul is in die studeerkamer, hy wag vir jou. Ek het lank al vir hom gesê, hulle sal 'n plan met Silie moet maak. Mens weet nie wat in die kind se kop broei nie. Dis skandis en skandis. Good grief! Wat is next? Sy gaan sit op die bed en hoor Samuel sy bakkie wegry. Jou ma se sagte gesig was weke lang voor my. Dis wat hy gesê het. Haar ma en pa het nie van Ferdinand gehou nie. Hulle het nie verstaan hoe sy oor hom voel nie. Jou ma se gesig was weke lang voor my. In 1288 het sy nie oor haar ma gehuil nie. Net in die nag na die ligstrepe gestaar. Sonder trane, kruip sy in die sagte bed in en trek die duvet oor haar kop. Sy is alleen in die klein skeme ruimte tussen die kussing en die duvet. Sy lê met haar kop teen haar ma se bors. Haar ma se hande streel, haar hare saggies. Haar ma se hande vee die warm trane af. Die trane hou aan loop, oor haar ma se bors, oor haar ma se hande. Mama, ek is so verskriklik, verskriklik jammer. Gerald kyk onseker na Jemima, waar sy besig is om wors in die pan te braai. Hy het haar nog nie gesien, sedert hy vanoggend by die hotel was nie. Sy het 'n vergadering na skool gehad, en is nou nog in haar netjiese klere met 'n voorskoot bo-oor. Dougie en Denver is rotse toe om te gaan visvang. Hulle het nog niks huiswerk gedoen nie, hulle tasse staan nog net so. Sy begin die aardappels fyn maak met 'n vurk, gooi melk en botter by. Hy hou al haar bewegings dop en voel magteloos van al die gedagtes in sy kop waarvan sy nie deel is nie. Hy sien nie kans om haar van die vergadering te vertel nie. Nie nou nie. Hy sien nog minder kans om haar te vertel dat Rebecca die werk by die hotel gekry het en dat hy haar soen toe geneem het. Hy kan aan niks dink om vir haar te sê nie. Gerald! Jy staan nou daar in die wors brand amper. Sy klink ongeduldig. Wors pa, kan hy nie die kinders loop roep nie? Hulle weet mos dis etenstyd. Ek sal gaan, sê hy vinnig. Sy kyk na. Wat is dit? Voel jy siek? Nee, hoekom? Hy loop uit op die stoep. Oorkant lyk die groen hokkie doodstil, asof daar geen mens is nie. Waar sou Tommy gewees het terwyl Rebecca vanmiddag gewerk het? Hy loop oor die meent, verby die kerk, verby die skool, in die rigting van die rotse. Die lug ruik sout. Hy asem dit in en voel dankbaar vir 'n paar minute met sy eie gedagtes. Die vergadering, stemme wat bo oor sy kop woorde slinger, die burgemeester, Darryl Isaacs, en die man van streeksdiensrade, Joseph White, wat nou stigtelik probeer om Pelican Bay as alternatief vir die ontwikkeling voor te stel. Gous, die staatsklerk, wat het met geestdrif sekondeer. Clive Morris, die argitek, wat die voorstel met dodelike feite weerlê. Pelican Bay is te laag geleë. Dit is eintlik 'n vlei land en 'n groot deel van die gebied sal droog gelê moet word. Rudy Redelinghuis was die hele tyd beheerst. Ons is eintlik hier om te besluit hoe om die verskuiwing van vlakte vlei so pynlos as moontlik te maak. En met eens was alle oë op hom, wat Gerald is.
Sy stem was skielik onvas en hy het gesukkel om die woorde uit te kry. Dit kan ontaard in 'n onaangename debakel. Ons het te doen met 'n kerk, 'n skool, 'n gemeenskap. Gilbert, wat broeiend sit en luister, was opgeruig. Maar magtig, ons het ook te doen met 'n ontwikkeling wat 'n enorme inspuiting vir ons dorp en vir Dwarsmansdal sal wees. Uiteindelik moet ons kies wat ons wil hê. 'N ongewenste spul mense wat in hulle krotte op 'n prime spot sit waar hulle nie hoort nie, of 'n ontwikkeling wat 'n aardige bedragie aan die belasting vir die munisipaliteit sal voorsien. Sal verdien. 'N ongewenste spul mense. Hy het gevoel hoe sy hart vinnig begin klop. Sover ek weet, dien hierdie sogenaamde ongewenste mense, die vlaktevleiers, die gemeenskap met hulle harte en hulle hande vir baie, baie jare. Here, hoe kan ek Atlantis toe gaan en my mense hier los teen hierdie oormag? Manette Redlinghuis was onverstoord selfversekerd. The West Coast Holiday Resort is 'n baie lang gekoesterde ideaal. Maar ek wil dit onomwonde stel dat dit nooit ons bedoeling was om dit te laat geskied ten koste van enige gemeenskap nie. Eerder dat daar 'n beter toekoms vir die vlaktevleiers geskep sal word. Ons sal nou na die eetsaal verdaag vir middagete. Hulle het in die eetsaal aangesit by 'n lang gedekte tafel met kersse en blomme. Die kos was uit die boeke en Rebecca was daar in 'n swart uniform met 'n wit kant voorskootjie aan. Haar hande het die mosselsop voor hom neergesit. Haar asem was agter sy skouer. Hy het na haar probeer kyk, maar sy was skielik net 'n vreemdeling op die agtergrond. Iemand wat geluidloos die kos aandra en die leeborde wegneem, asof hulle mekaar nog nooit gesien het nie. Vis, biefstuk, nagereg, elke keer was haar hande daar. Hy wou huil oor vlaktevlei, oor die kerk en die skool, oor Rebecca. Hy kom by die rotse, ander kant die Yeti, waar Denver en Dougie op die klippe speel. Tommy is ook by hulle. En dan sien hy haar. Sy het 'n kort broek en dun hempie aan, en sy lyk soos een van die kinders. Haar tande is wit soos wat sy lag. Sy spring rats oor die rotse om weg te kom van Denver, wat haar met 'n krap probeer jaag. Sy word verleë wanneer sy vir Gerald sien. O, pastoor! Die krap beland op haar arm en sy klap die ding met 'n gil af. Denver en Dougie wil hulle doodlag. Julle moet maak dat julle by die huis kom, roep Gerald. Toe, toe, toe! Ma wag julle in, maar hy wens hy kan sy skoene uittrek en saamspeel. Die seuns begin hulle visgoed onwillig by mekaar maak. Hy kyk na Rebecca. Haar oë lag nog steeds. Hoe het dit by die hotel gegaan? Wonderlik, die mense is baie goed vir my. Ek is bly, Rebecca. Dis ek wat bly is, pastoor. Ek is dankbaar vir die werk. Sy oë sak af oor haar slanke bene. Sy mond voel droog. Ons moet gaan. Sy stem voel stram. Kom nou, Dougie, Denver. Haar oë lag in syne. Bye. Wanneer hy in die seuns se eentjie weg is, kyk hy terug. Sy speel saam met Tommy. In die waterpoele, uitgelate soos 'n kind. Die ronding van haar borste, sigbaar onder die nat hempie. Ek wil so graag naby haar wees. Baie naby. Nee. Goed, so ek is jy moet nou jou opsomming vir hoofstuk 4 afhandel. Soos wat jy kan sê kry, ons gaan aan met hoofstuk 5. Wanneer Samuel die volgende oggend wakker word, besef hy dat hy verslaap het. Die sonlig skyn by die karavaan in. Hy moet by die soutmyn uitkom om die plekke waar die putte gegrawe moet word aan te dui. Hy steek die gasstoofie aan vir koffiewater en maak die flappe van die sytent oop. Hy kyk uit oor die veld en skrik vir die stil figuurtjie wat 'n end weg op 'n rots sit. Silie. Haar ongekamde swart hare omraan die strak gesiggie wat ver oor die veld heen tuur. Hy trek 'n hemp oor sy kop en stap stadig nader. Silie, sê hy sag. Sy kyk na hom toe en hy sien hoe verwese en hartseer sy lyk. Sy snyf en haar skouers ruk. Wat is dit, Silie? Hulle gaan my... Hy gaan sit by haar, sonder om te praat.
Hy kyk saam met haar oor die veld, tot haar onder by die kuil. Hulle gaan my wegstuur. Waarheen, Silie? Na een plek toe. Hulle is kwaad vir my. Hulle sal jy nie wegstuur nie, Silie. Hulle sal. En wat gaan van Boeta word? Sonder my. Silie, hulle sal jy nooit wegstuur nie. Al is hulle kwaad by die kar, hulle is lief vir jou. Boeta sal nooit, nooit toelaat dat jy weggaan nie. Jou sissie ook nie. Ook nie Lucia nie. Oom, sal jy met oom vul praat? Hy sê jy is slim. Hy sal jou glo. Silie, ek sal enige tyd met hom praat. Maar ek dink nie dit gaan nodig wees nie. Hulle sal jou nêrens heen stuur nie. Maar sal oom? Natuurlik, Silie, ek sal. Kom ons drink 'n bietjie koffie. Die water gaan nou kook. Later skink hy die warm koffie in 2 bekers en hol beskuit uit. Sy kyk met 1 stip na hom. Het oom 'n vrou? Nee, Silie. Die een wat langsam met my gebly het is weg. Ons was nie getroud nie. Gaan oom eendag trou? Ek weet nie, Silie. Ek sal maar wag en kyk. Ek sal ook maar wag en kyk. Sy doop haar beskuit in die koffie en kyk dan stip na hom. Oom kan my klippe kry. Hy kyk haar verras aan. Silie, nee, dis jou klippe. Ek wil net graag weet waar jy hulle gekry het. Sal jy my gaan wys? Sy glimlag met krummels oor haar lippe. Toe Leendra die volgende oggend oor die werf loop om die kantoor te gaan oopsluit, besef sy dat haar gees vir die eerste keer vandat sy gekom het, ontspanne voel. Dis 'n mooi, helder dag. Die lang slaap van die vorige nag moes haar weggevoer het na 'n plek van ongelooflike vrede, wat nou nog steeds aan haar kleef. Sy wonder wat die vorige aand tussen Phil en Gilbert gebeur het. Sy het aan die slaap geraak, en toe sy later opstaan om badkamer toe te gaan, was daar stemme in die eetkamer. Mara se stem het luid opgeklink. Ek het lankal vir Phil gesê, hulle sal 'n plan met die kind moet maak. My Abrampie, sy jongste suster, was ons 'n klein mongooltjie gewees. Abrampie se ouers wou niks van 'n inrigting af weet nie, en hulle wou dit nooit erken nie, maar daai kind het hulle huwelik verwoes. En waar eindig dit? In die skeihof. Vir Leendra het gevoel asof sy nader kan storm en Mara se oranje mond kan toeklap. Maar sy het stilletjies terug gesluip kamer toe en amper gestrompel oor die donker bonneltjie in die gang. Silie. Silie het daar in mekaar gesit in 'n hoekie en toe sy vir Leendra sien, het sy opgevlieg en haar kamer toe gegaan. Leendra het agter haar aangegaan, maar die deur was gesluit. Silie. Silie, het sy sag geroep en geklop. Maar daar was geen geluid nie. Sy is terug na haar bed toe, en die slaap het haar oorval. Ure en ure, sy sielsverkokende slaap. Vanoggend was Silie se deur oop, sonder 'n teken van Silie. Leendra kom by die soutstoor aan. Lucia is dwarsmansdal toe, vir die oggend, en vol van boontjie of die voertuie is nêrens te sien nie. Hulle is seker reeds weg na die panne toe. Sy is dankbaar om alleen te wees. Sy sluit die kantoor oop en skakel die rekenaar aan. Die skielike beweging voor die glaspaneel van die kantoor laat haar skrik. Dis Gilbert wat soos 'n nagmerrie helder oordag daar staan. Môre, wake up, ek is bly om te sien jy is vroeg aan die werk. Sy staar stom na hom, terwyl elke greintjie vrede wegsypel. Waar die hel het hy so skielik vandaan gekom? Ek sien die Rooikop is bly om my te sien, dat sy haar tong ingeslik het. Oom Phil is by die panne, loop neek met jou sportskou daar in as jy hom wil sien. Baie dankie, maar ek soek nie jou oom nie, ek soek jou, en ek kom in vrede, so moet nie so stakkap lyk nie. Ek het niks vir jou te sê nie. Jy kan probeer of effens vriendeliker te wees, jou suster het my kar opgeneek, en jy en jou ma het my lewe opgeneek. Luister, Rooikop, kom ons, kan ons voorlopig op die Here konsentreer?
Nee, ons kan nie, want solank as wat ek leef, sal die verlede 'n deel van my wees. Sy stemtoon is onverwag sagter. Na al die jare is daar toch dinge wat ek vir jou moet sê. Patty verjaar. Sy word mondig. Ons gee iets in die hotel volgende saterdag aan. Ek wou jou kom vra om saam met my te kom. Sy staar hom ongelowig aan. Hotel toe. Die man wragtig mal geword. Daar is regtig dinge wat ek vir jou wil sê. Sê dit dan. Dink oor die date, Rooikop. Ek sal jou bel. Daar is niks om oor te dink nie. Hy meet haar met 'n smalende glimlag. Right, dan gee ek jou ietsie om oor te dink. Wil jy nie weet wat daardie dag by jou papi en wie daardie dag by jou papi en mami gekuier het nie, ha? Die klopping van haar hart word hamerslaa in haar bors. Sy stemtoon is onheilspellend. Daar is 'n vreemde lig in sy oë. Ek was omtrent 2 uur daar, onthou jy? Ek was bekommerd oor jou. Jou boyfriend het sulke lelike dinge van jou gesê in die hotel, onthou jy? Ek was bang hy dra verkeerde stories by jou pa aan, okay? Jy hou jou mond van Ferdinand af. Hy staar vyandig na hom. Wie was by my male? Wag, Rooi Kop, nie so haastig nie. As jy saam met my na die partytjie toe kom, dan kan ons lekker gesels. Okay. Sy druk haar vinger op die lessenaar om die bewing in haar hande te stop. Jy het 'n hoop in die hel, Gilbert. Ag, jy moet liewers baie mooi dink, Rooi Kop. My kar se skade is R34,000. Jou oom se bakkie is nie verseker nie, Rooikop, so ek weet nie wie die hoop in die hel het nie. Wat bedoel jy? Hy haal 'n ysvorm uit sy sak en sit dit op die lesenaar neer. Jou liewe oom sal aanspreeklik gehou word vir elke liewe sent. Tensy, hy kyk haar grimlaggend aan. Tensy wat? Jy sal met my na die party toe kom. Ek bel jou weer. Hy draai om en loop. Sy bly botstil staan en staar hom sonder 'n woord agterna. Silie sit doodstil langs Samuel, terwyl die Ford bakkie oor die klipperige paadjie stamp. Wanneer sy hom beduie om stil te hou, frons hy. Hulle is skaars 1 kilometer van sy staanplek af. Dis die deel van die klein kloof wat die ou mense die agterkloof genoem het. Rondom hulle is 'n reeks koppe waaruit rotsformasie soos die gladde skowe van walvisse klim. Hy haal sy verkyker uit en bespied die area. Hy buk, voel 'n klip onder sy voete los en bekyk die verskillende laagies op die dwarskant van naderby. Die oeroue gesteente het 'n appelkooskleurige skynsel. Hy het vergeet Silie is daar en skrik wanneer sy praat. Is die klippe mooi, oom? Dis nie gewone klippe nie, Silie. Dis pragtig. Jy het my 'n groot guns bewys. Kort voor 4 uur lei die telefoon in die kantoor. Leendra antwoord. Dis weer Gilbert. Hallo Rooikop, wat sê jy nou? Niks. Dis nie ja nie en dis nie 'n nee nie. Ek gaan nêrens heen nie, nie saam met jou nie. Vul hoef nie te weet van ons deal nie, Poppy. Daar is nie 'n deal nie en ek is niemand se Poppy nie. Sy smy die gehoorstuk hard neer en bly ontsteld staan. Sy skrik wanneer Vul agter haar praat. Sy het hom nie sien inkom nie. Hy kyk haar fronsend aan. En as jy nou so boos lyk, wie was dit? Gilbert, hy krap my net om. Hy sal nooit verander nie. Jy kan net probeer om ordentlik met die man te praat. Moenie vergeet nie, dit was Silie wat die skade aangerig het. As hy saamspeel, kan ons daarom nog iets wen met die versekering. Maar hy kan natuurlik ook besluit om die wêreld vir ons vuurwarm te maak. Ek het nie daai klas van geld om op te dok nie. Sy voel met een senuweeagtig en durf nie na Vul kyk nie. Sy begin om die kantoor op te ruim, maar Vul bly dreigend na haar gluur. Partykeer het hy die manier om homself op te ry tot woede. Die woorde rol oor haar. So, as jy weet wat goed is vir jou, dan vergeet jy 'n slag van die verlede, want is ou verregaande stories wat lank al verby is. Om gedurig daaroor te top en te broei, maak dit net vir almal onaangenaam. Ek hoop ons verstaan mekaar. Hy gaan uit en sy is bly dat hy weg is. Sy loop huis toe en kry 'n halfgerookte sigaret in haar sak. Sy steek dit aan, maar die ding brand soos vuur op haar tong en sy smy dit weer neer, trap dit oor en oor dood. Op die stoep is Mara en Lucia besig om tee te drink. Mara se dun nekkie draai na haar kant toe. Hoekom is jy so vroeg? Dis mos nog nie 5 uur nie. Leendra gaan staan en kyk 'n gat deur Mara. Nee, Mara,
Dis nog nie 5 uur nie, maar ek is op pad te Telte met 'n handgranaat om die hele ou spilletjie redelinghuis se held te stuur. Sy loop by die huis in en klap die voordeur agter haar toe. Maar as dit eers stort in die piering naar oop heel amper uit. Holy cow, hoe moet mens nog veilig voel in hierdie huis? Ek sê vir jou, Lucia, dis wat die man van Potch, wat die twee meisies vermoor het, kort op mekaar. Abraham Preet altyd gesê, as jy eenmaal so'n neiging het, is dit niks om dit weer te doen nie. Ach ma, asseblief, probeer Lucia, maar Mara hoor niks. En vat die geval van die man in Brixton wat die twee meisies gryp. 7 van hulle. Leendra sit kruisbeen op haar bed en probeer diep asemhaal. Die deur gaan oop en dis Lucia wat binnenkom. Kan ek vir jou tee bring? Leendra kyk in haar brein bekommerde oë. Dis Gilbert. Hy het die vermetelheid om my uit te nooi na sy simpel sisters se partytjie toe. Asof ek dit in my lewe nodig het om hulle weer in die gesig te kyk. Jy hoef nie, sê Lucia sag. Hy sê hy weet van iemand wat daardie dag by my maale was, kort voor die... Glooi jy hom? Nee, en dan onseker. Ek weet nie. Al wat ek weet is dat ek hulle nie weer wil sien nie. Lucia se hand raak aan Leendra se arm. Die aanraking voel vreemd. Dis die eerste keer dat Lucia dit doen. Haar stem is amper onhoorbaar. Voordat jy hulle nie allemaal in die gesig gekyk het nie, sal jy miskien altyd hulle slagoffer bly. En dis nie wat jy wil wees nie. Lucia staan op en gaan uit. Leendra kyk haar stil agterna, die sagte woorde klop kliphard deur haar kop. Okay, oukies, hoofstuk 5 se opsommings ook doen en ons gesels weer volgende keer. Lekker dag verder.